Met die jongste werkloosheidscijfer wat onlangs bekend gemaakt is, is dit duidelijk dat die probleem een baie groot tamaletje in Suid-Afrika is. Het lijkt of het wil voorkomen alsof hierdie probleem net gaan verergeren in die toekomst. En Ian Venter van die Suid-Afrikaanse Reservebank is dan nou, sluit dan nou bij ons aan om daarover te gesels. So goeiemorgen Ian en hartelijk welkom. Goeiemorgen Elsa, baie dankie. Hoe lijkt die huidige werkloosheidscijfer wat onlangs bekend gemaakt is als jij nou een paar dingen voor ons moest opsom? Ja, weet je, Elsa, dat is ongelukkig niet. Goeie nieuws niet. Dit was nou voor die eerste kwartaal van 2020, van hierdie jaar. En die werkloosheidskoers het met 1 percentagepunt gestyg van 29,1% in die vierde kwartaal van verlede jaar na 30,1% hierdie jaar toe. En dit is nou ook die hoogste cijfer op rekord vanuit hierdie opname van Statistiek Suid-Afrika begin het in 2008, se eerste kwartaal. Iets wat mense in gedagte moet hou is dat daar is een redelike seisonale effek tussen die vierde en die eerste kwartaal van elke jaar, want gewoonlik in die vierde kwartaal word daar nogal 'n klompie tydelike werksgeleenthede geskep, wat in die werkloosheidskoers baie keer bietjie beter laat lyk. En in die eerste kwartaal dan gaan daai werksgeleenthede verloor omdat dit net tydelik was en dis vooral in die handelssektore en in die toerismebedrijf, restaurante en so aan. So mens moet, baie keer is het beter om die koers oor 'n jaar tydperk te meet, en as mens oor 'n jaar kyk, dan het dit ook gestyg eintlik nog meer van 27,6% na 30,1%, soos ek gesê. Ja. So dit is nie baie goeie nie, ongelukkig. Ian, ek moet vir oomblik net stilstaan by die COVID-19 pandemie, want daar is soveel mense wat hulle werk verloor het as gevolg van hierdie pandemie en ook dan nou nie weet waar die pad vorentoe behels nie. So iets sal waarskynlik dan ook 'n dramatiese effek hê en ek weet nie noodwendig jy weet hoe die syfers dan vergelyk sal kan word met byvoorbeeld vorige jare nie. Ja, goed, iets wat ons moet onthou, wel jy is heeltemal reg, dit gaan 'n groot impak hê. Maar wat mens moet in gedagte hou is, hierdie cijfers is opgeneem waarschijnlijk net voor die impact van die pandemie in Suid-Afrika. Ja, dis vir, dit is nog nie in hierdie cijfers. So, dit het, feit dat die werkloosheidskoers opgegaan het, het nog eindelijk niks met die pandemie te doen nie. Dit kom nog in die tweede en die derde kwartaal. En dit, kyk, daar is geweldig baie uiteenlopende sienings oor die weet hoeveel werksgeleenthede verlore gaan, maar dit behoort redelik baie te wees. Wat ons nie weet nie, is hoeveel daarvan gaan tydelik wees, met mense wat al tydelik hulle werk verloor, vooral in die grendeltyd, en dan as die ekonomie ten volle oop is, en besighede weer kan aangaan, dat hulle dalk dadelik weer in diens geneem gaan word, die weer gaan aangaan met hulle werk. Maar wat ons ook nie weet nie, is hoeveel besighede dalk dit nie gaan maak. So, is daar maar 'n bietjie... Ja, excuse, gaan maar aan. Nee, want dan is daai werksgeleenthede permanent verlore. Maar ou sal moet sien as die syfers deurkom. Natuurlik. Maar die impak behoort redelik groot te wees. So, dis nou 'n bietjie meer van 'n blik op die toekoms. Kom ons kom terug by hierdie syfer wat dan nou bekend gemaak is. Hoe vergelyk dit met vorige jare? Kyk, die tendens is op in die laaste 5 jaar of so. Wat ons moet onthou is, werkloosheid is baie keer, of jy kan het theoreties half in twee groepe verdeel, of twee types werkloosheid. En die eerste een is siklies, so dit beweeg saam met die ekonomiese siklus. En dit is ook wat ons gesien het die laaste paar jaar. Ons is nou in die langste afswaai in die ekonomie, in die geskiedenis na die Tweede Wêreldoorlog, wat in December 2013 begin. So, waar ons baie swak ekonomiese groei gehad het vir 'n aantal jare, en dit het ook in 'n resessie ontaard, toe nou van die derde kwartaal van verlede jaar. So, as die ekonomie nie groei nie, word daar nie werk geskep nie. Dit het gelei tot hierdie opwaartse tendens in die werkloosheidskoers. En dan het jy ook strukturele, Nee, gaan voort. Die ander deel wat ek net wou sê is dat die mens ook strukturele werkloosheid, wat een bietjie een moeiliker ding en meer een langtermijn probleem is. En die probleem daar is dat daar geweldige klomp
mense elke jaar tot die arbeidsmag toegevoeg word, wat skool verlaat en so aan, wat nie toegerus is om te werk nie, wat nie die regte opleiding en kwalifikasies het nie. En die ekonomie skep eenvoudig nie genoeg werk en die regte type werk om daai mense te akkommodeer. En dis wat ons eintlik ook in hierdie eerste kwartaal syfers gesien het. Daar het nie so baie mense hulle werk verloor nie, maar daar het 'n geweldige klomp nuwe mense bygekom tot die arbeidsmag. En dit het die werkloosheidskoers opgestoot. So hulle kom by tot die arbeidsmag, begin werk soek, maar kry dan nie werk en is onmiddellik werkloos. Is daar iets rakende die verskillende sektore wat jy sou uitsonder in hierdie stadium? Ja, weet jy, eintlik as mens kyk na die eerste kwartaalse opname, dan was daar twee sektore wat werk geskep het, en dit was die mynbousektor en die handelssektor. Die mynbousektor het eintlik in die laaste paar jaar redelik werksverliese gehad, maar so in die laaste 4-5 kwartale is werkskeping daar ondersteun deur steviger kommoditeitspryse internasionaal, so dit help altyd die mynbousektor. Maar die ander sektore, behalwe vir daai twee, het omtrent almal werksverliese getoon. So dit was redelik wyd verspreid, en veral in die finansiële sektor, die vervoersektor en die vervaardigingssektor. En dit is maar 'n gevolg van die resessie wat ons sien nou. En in diensname en veral die werkloosheidskoers is bietjie van 'n sloerende aanwyser. So hy volg op die ekonomiese groei met so 2 kwartale of so. Mm-hmm. En soos ek gesê, die resessie het so in die middel van laas jaar begin en sien nou die effek daarvan in die werkloosheidssyfer. Ja. Goed, ons gaan binnekort voort met die res van die vraag. Ons is terug by die werkloosheidssyfer wat vroeër hierdie week bekend gemaak is, en ons gesels verder met Ian Venter van die Suid-Afrikaanse Reservebank. Ja, ons het nou gesels oor, jy weet, hoe dit met vorige jare vergelyk, as ook die verskillende sektore. Maar ek weet iets wat ook gewoonlik 'n rol speel, is ouderdomsgroepe en dan ook geslagte. Ja, Elsa, dit verskil nogal onder die ouderdomsgroepe en die geslagte. As ons eers na die geslag kyk, is dit gewoonlik so dat die werkloosheidskoers vir mans bietjie laer is as vir vrouens, en in die eerste kwartaal van hierdie jaar was dit dan ook so. Vir mans was die werkloosheidskoers 28.3% en vir vroue 32.4%, en beide van daai koerse het gestyg en ook die laaste klompe jare aangehou styg. En dan as ons na ouderdomme kyk, daar is nog selfs groter verskille, en dis regtig die jonger mense wat die meeste ly hieronder. So die jeugwerkloosheidskoers, wat dan ouderdomme van 15 tot 24 insluit. So dis dan mense wat nie meer op skool is nie, wat aktief werk gesoek het, het gestyg na 59% toe. En dis van 56.4% 'n jaar gelede. So hierdie is ook die hoogste wat dit op rekord was. So dis regtig 'n groot krisis onder die jeug. En soos ek nou gesê, dit is juis omdat daar elke jaar so groot klomp van die mense toegevoeg word vir die arbeidsmark wat nie eintlik geskik is om werk te kry nie. Die ekonomie skep nie vir hulle werk nie. As jy na die ouer, soos mense deur die ouderdomsgroepe beweeg, neem die werkloosheidskoers af, en dan die oudste groep wat gemeet word is 55 tot 64 jaar, en die koers daar is 10%. So dis 'n groot verskil van die jongste groep, en dit het redelik stabiel gebly oor die laaste jaar. Goed, Ian, ons het nou verwys na die feit dat die pandemie invloed gaan hê in die toekoms, weet op die toekomstige syfer. Ja. Maar wat is van die grootste redes vir werkloosheid in die land wanneer 'n mens na hierdie syfer kyk wat hierdie week bekend gemaak is? Ja, weet jy, soos ek gesê het net nou ook, dit is by verre die grootste gedeelte van hierdie werkloosheid van 30% is die strukturele gedeelte. Dit is die feit dat ons nie die onderwysstelsel nie mense produseer wat wat werk kan kry nie, en die ekonomie nie werk skep vir daai mense nie. So byvoorbeeld baie sektore raak meer kapitaal intensief, hulle mekaniseer meer,
En dis ook in 'n poging om internasionaal mededingend te bly. So hulle vra 'n ander tipe arbeider wat waar mense dalk 20 jaar terug of langer terug was dit laaggeskoolde arbeid, nou vra hulle meer semi en geskoolde arbeid. En dis nie noodwendig universiteitsgraad nie, maar is 'n hoër vorm van opleiding as net 'n skoolkwalifikasie. So as mense gaan kyk byvoorbeeld na kwalifikasies ook wanneer die werkloosheidskoers word ook so gemeet, dan is die koers van mense met minder as 'n matriekkwalifikasie is op 35.2%. So dit is ook baie hoog. En dit het ook gestyg in die laaste klompe jare. Einde 2015 was dit 28.5%. So dit het redelik gestyg, amper met 7 persentasiepunte oor daai tydperk. En dan as jy gaan kyk aan die hoër kant weer, aan die ander kant van die spektrum, gegradueerdes, die werkloosheidskoers is 9.5%. So daar is 'n baie groot verskil. Ja. Maar selfs hier het dit gestyg. Van in die laaste 4-5 jaar was dit 5.1%. So dit het ook gestyg, maar dit dui weer meer op die sikliese deel, soos ek nou gesê het, omdat die ekonomie nie vinnig genoeg groei en genoeg van daai werksgeleenthede ook skep nie. En dan is daar moontlike oplossings vir hierdie probleem, want ek weet dat president Cyril Ramaphosa in die verlede al baie daarna verwys het, veral wat die jeug ook betref. So, dink jy die regering gee genoeg aandag hieraan en kan dit opgelos word? Ja, ek dink dit is definitief 'n baie groot probleem en hulle is definitief baie bewus daarvan. Die ding is, dit kan opgelos word, maar dit is, die oplossings is nie maklik nie en dit gaan ook nie vinnig wees nie. So vir die sikliese deel van die werkloosheid kan mens ekonomiese groei aan die gang kry. Dis in elk geval ook goed oor die langtermyn, want hoe meer die ekonomie uitbrei en groei, dan sal daar werksgeleenthede geskep word. En op die korttermyn kan 'n mens die ekonomie stimuleer met allerlei maatreëls van die monetêre kant af en die fiskale kant af. En ons het nou baie hiervan gesien na die pandemie. Dit het baie stimulus in die ekonomie, maar dit is half korttermyn maatreëls. Die langer termyn probleem, die strukturele probleem is egter 'n groter probleem en dit is bietjie moeiliker om op te los. En daar het jy nodig om die onderwysstelsel te verbeter, die kwaliteit van onderwys in alle skole te verbeter, nie net sekere skole nie. En dan ook mense gereed te maak meer vir die arbeidsmark. En dit sluit veral ambagte in. So dis nie noodwendig, ek het nou die werkloosheidskoers vir gradueerdes genoem, maar dis nie te sê almal moet grade kry nie, want die kan ook nie net werk skep vir daai mense nie. So dis veral ambagte wat ons meer op moet fokus, dink ek. En dan entrepreneurskap is net so belangrik. En veral onder die jeug wat miskien nie die geleentheid dalk het om verder te studeer of selfs 'n ambag het nie. As mens daar entrepreneurskap kan aanmoedig. Want wêreldwyd is dit gewys op dat in 'n vrye mark ekonomie is dit klein besighede wat werk skep, wat die meeste werk skep. So ja. 'n mens moet daai groei in daai sektor definitief aanmoedig. Goed, Ian, baie dankie vir jou tyd. Dit was dan Ian Venter van die Suid-Afrikaanse Reservebank.